Is Big Mountain met Baby I Love Your Way. Dis net na 8 uur op die Get Up and Go show op Mielie FM. En baie lekker vir my voor goeiemôre te sê vir Dirkie Lotter van CompuSec Technologies. Baie goeiemôre. Môre en môre aan al die Mielie luisteraars. En Dirkie, vertel vir ons, jy spesialiseer in solar. Ja, dit is ons hoofding is maar die sonkragstelsels wat ons installeer vir mense en ons help hulle om ontslae te raak van daai las van 'n rekening wat hulle het elke maand. En dis ook nou wintertyd wat kom en elektrisiteit word duurder en duurder, wintertariewe wat inskop. En ook ons goeie vriende daar by Eskom wat so nou en dan, hulle het nou beloof ons gaan nie load shedding kry hierdie winter nie, maar ek dink nie is enigiemand wat dit glo nie. En julle is die mense om te kontak, om te help met daai probleme. Ja, nee, ons kan hulle graag help met die load shedding, maar ook met hierdie wat die verwarmings, daai ekstra krag trek, kan ons hulle help dat hulle nie daai onnodige rekening hoef te betaal vir dit nie. Nou vir sonkrag moet ou van die begin af groot gaan. Is daar kleiner stelsels waarmee 'n mens kan begin? Nee, jy kan verseker klein begin en jy kan hom later opbou tot op 'n sekere stadium wat jy het. Jy hoef nie daai groot bedrag uit te haal dadelik nie. Nou dit is ook die vir die installasie van en dan die onderhoud ook van die solarstelsels. Waar kan hulle vir jou in die hande kry? Hulle kan ons kry by 064 skiet daar van my nommer uit my kop uit. Geen probleem nie. Is 064 846. Ag, ek is heeltemal die mekaar nie. Kom ons begin by die website. Hulle kan ons kry by compusec.co.za of hulle kan ons kry op ons Facebookblad. Ja, en dan is daai nommer nog steeds heeltemal weg. As jy daai nommer soek, gaan kyk op ons Facebookblad of op ons webwerf ook by mieliefm.co.za. Al die informasie van CompuTech Technologies sal jy daar kry. Nou hakkel ons al twee. Dink jy, ek hoop jy het 'n fantastiese dag verder en baie dankie dat jy draai kom maak het. Dis reg, dankie. En jy bly ingeskakel want net hierna ons het tyd vir die finansiële nuus saam met Van Sail de Pre van If Capital.